want hy se sy naam is Bailey en hy se cocker spaniel. En maat, hy is super cute. Ja, hallo julle. Hy is so saag en hy altyd ontbyt. Ja, hy het bietjie skerp tande, maar dis okay, ons het vir hom tande speelgoed gekoop dat ons hierdie skerp tandjies bietjie kan leer om nie ons te byt nie, maar eerder daai speelgoed te byt. Ja. Nou, julle wonder seker hoekom is hier so peanut butter, extra karretjie en cookies. Nou maat, ons gaan vandag reguit in ons les sien. Ons gaan nie vandag enige tyd mors nie, want ek kan nie wag om vir julle te leer wie en wat is die Heilige Gees. Ja, ons leer vandag oor die Heilige Gees. Ja, so let's get right into it. Is julle reg? Ja. Let's go. Okay, maatjie, so ons gaan vandag leer van die Heilige Gees. Nou ons het 2 weke terug 'n video gedoen van vergewe. En toe kyk ons, hoe kan ons vergewe en hoe help die Heilige Gees ons om te vergewe? En ek dink baie van julle het gedink, "Hæ? Wat? Wie is die Heilige Gees?" So dis wat ons vandag nou gaan kyk. Wie is die Heilige Gees? Wat doen hy in ons lewe? Hoe werk dit? Okay, so julle gaan sien hier voor my het ons Dejan se karretjie mat wat ons gaan gebruik as 'n voorbeeld. Okay. Ons gaan vandag hierdie karretjie gebruik as jy. So hierdie karretjie is jy. Dan, by hierdie paadjie het ons peanut butter. Dit kan wees dalk die wêreld se planne vir jou lewe, die pad wat die wêreld wil hê jy moet stap. Dan het ons die koekies aan hierdie kant wat is dalk planne wat ander mense vir jou lewe het. Jy's dalk baie goed in sport en hulle sê vir jou, "Nee, jy gaan eendag rugby speel." Hulle sê jy gaan eendag dit doen. Dis dalk die plan wat mense vir jou het. En dan kom ons by die astros aan die verste punt hierdie kant. En dit is die plan wat God vir jou het. OK, dit is die goeie plan wat God vir jou lewe het, want hy het 'n goeie plan vir elkeen van ons. Elke liewe een van ons het hy 'n plan voor. OK. So Dejan, jy gaan my help met dit, né? Nee, jy het die karretjie wat jy is, né? Nee. OK, nou Dejan, sê gou-gou vir my, kan jy die plan wat God vir jou lewe het, kan jy dit sien? Kan jy die astro sien? Nee. Nee, jy kan nie. Nee, nou wat het jy nodig om dit te kan sien? Wie moet jou help om daarby uit te kom? Heilige Gees. Ja, want die Heilige Gees, eerstens, die Heilige Gees is ons helper. Hy wys ons waar om te gaan wanneer ons nie weet nie, wanneer ons sê, "Ek weet nie wat se kant toe nie, watse keuse moet ek maak? Ek weet nie wat om te doen nie." Dan is die Heilige Gees die een wat ons wys waar om te gaan. Nou, watse vrae het jy nou nodig om te vra, Dejan? Ek kort 'n map om te gaan tot by die astros. So jy kort eintlik die Heilige Gees. Want hy is soos 'n map. As jy saam met mamma en pappa op vakansie gaan en hulle ry baie ver. Pappa en mamma weet nie waar om te ry nie, so hulle kort 'n GPS. Dis 'n map. Dit is presies wat vir ons wys: go left, go right, hou reguit aan, nee, maak 'n U-turn, jy het verkeerd gery. 'n Map. So die Heilige Gees is soos ons map. Hy wys ons waar om te gaan. Want jy weet nie nou hoe om by die astros te kom nie. So jy kort die Heilige Gees. OK. Nou kom ons sê speel ek is die Heilige Gees. Nou maatjies, kom kyk gou hier naby, wat het ek vir Dejan om te help? Ek het vir hom die map wat presies vir hom wys hoe gaan hy uitkom by God se plan vir sy lewe sodat hy nie ander draaie maak nie. Sodat hy nie dalk gaan by die plan wat die duiwel dalk het nie, want hy het ook altyd 'n plan vir ons lewe en dis nooit goed nie. Dis altyd sleg en seer. So, ons wil nie kom by die peanut butter of by die koekies nie. Ons wil kom by die astros wat God se plan is vir ons lewe, né? Okay, so wat is die eerste vraag wat jy nou moet vra? Want lyk my jy's nou hier by 'n plek waar jy moet weet moet jy draai reguit gaan of moet jy draai? Kom ons kyk wat sê die Heilige Gees. Draai. So jy moet draai. Dis wat die Heilige Gees vir jou wys. Ooh, nou kom ons by nog 'n plek. Waar moet ons nou gaan? So die Heilige Gees sê jy moet om die sirkel gaan. Ja. Ooh, maar nou kan jy hiersontoe gegaan het na die peanut butter toe. Maar ons wil nie daartoe gaan nie, nê? Want dit is nie God se plan vir ons lewe nie. Ons moet om gaan. Ons moet om die sirkel gaan. Nou kom ons weer. Ons weet ons moet om die sirkel gaan. Ons moet gaan vorentoe. Okay, nou gaan eers om. Nou sien ons, ooh, hierdie koekies lyk lekker. Ons kan die pad vat wat mense wil hê of dalk die pad van die duiwel vir ons. Die duiwel sê, "Gaan reguit, gaan reguit." Wat sê ons dan?
Nee, ons luister vir die Heilige Gees. Ja. Draai. So ons moet opgaan. Oh, nou kom ons hierso by baie goeders. Waartoe dink jy moet ons nou gaan? Vorentoe. Vorentoe. Draai! En wat is uitgekom? By die Astros. En dit is God se plan vir ja. Vir wat? Heilige Gees. Jou lewe. Daai is die plan wat God het vir jou en jy daarby uitgekom. Maar maatjies, sou de Jean daar kan uitkom as hy nie die Heilige Gees gehad het wat hom gehelp het nie? Nee, want hy sou dalk gekom het op die pinapatte of hy sou dalk so distracted geraak het en aandag verloor het, hy sou dalk gegaan het by die pad na die koekies toe. En dis nie die plan wat God vir hom het nie. Nee maats, verstaan julle dit? De Jean, so kom ons sê gaan vinnig weer, kom ons sit gaan vir die maatjies dit mooi by mekaar. So, ons is die Karretjie. Ons weet nie waar om te gaan nie, so baie paaie. Ja, maar ons wil kom by die Astros. Wat die plan is wat Jesus vir ons het. Hallo baby. Ons het nodig om die Heilige Gees te volg. Hy is ons helper, maatjies. Ons het nodig om baie mooi te luister wat hy vir ons sê, want ek beloof jou, jy gaan weet as die Heilige Gees vir jou sê, daai kant toe. Nee, nee, moenie dit doen nie. Daai kant toe, jy sal weet. En ek gaan nou saam met julle bid. Maats, dat ons die Heilige Gees toelaat in ons liggame, dat hy ons kan wys wat se pad ons moet stap, sodat ons kan kom by die plan wat God vir ons het, dat ons kan weet waar het ons nodig om te gaan. Dis Jean, sal jy bid vir die maatjies, vir die Heilige Gees, dat hulle hulle harte sal oopmaak, dat die Heilige Gees in hulle hartjies kan kom bly en hulle kom wys hoe om hulle lewe te lewe. Kyk, sal jy vir ons bid, kom sit hier by my. Dan bid ons saam. Jesus, asseblief maak wat die kinders geleef van die Heilige Gees en laat hulle lekker leer. Amen. En Jesus, maak hulle harte oop om die Heilige Gees nou te ontvang, dat hy hulle helper kan kom wees en die een wees wat hulle wys presies waar in hulle lewe om te gaan, al is hulle nog so jonk. Maak hulle oë oop dat hulle die pad sal sien en dat die Heilige Gees hulle sal lei met elke keuse wat hulle van nou af vir ewig in hulle lewe moet maak. Dankie Jesus vir die Heilige Gees wat u vir ons gestuur het om ons te help wanneer ons sukkel en om ons te help wanneer ons nie weet hoe en waar nie. Is die Heilige Gees daar om ons te help om uit te kom by die plan wat God het vir ons lewe, dat ons nie distracted raak met die dinge van die wêreld of dit wat die duiwel vir ons wil hê nie, maar dat ons sal kom by God se plan vir ons lewe. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Halleluja. Maatjies, so baie dankie dat julle saam ons gekuier het vandag. Ek hoop julle verstaan die Heilige Gees al so 'n bietjie beter. Enkel. Ons gaan oor 2 weke verder praat oor die Heilige Gees en hoe dit werk dat julle dit soveel beter kan verstaan. OK. Dan kom dan om altyd luister vir die Heilige Gees. Ja, hy gaan ons lei. Die Heilige Gees gaan ons help waar om hoe te gaan. Ons gaan by die Astros. En dit is die plan van God vir jou lewe. Dis speel die plan van God. Julle moet 'n super duper lekker dag hê. Ons mis ons maatjies, nê? Nee. Ja. Ons kan nie wag om julle weer by Artoe te sien nie. Mooi bly en hê 'n lekker dag. Bye. Bye.